Goedemorgen. Het is baie lekker om jullie te hebben. Baie welkom. Ons gaan saam sing. Ons voorsang is twee baie lieflike kersliedere. So kom ons sing hulle met oorgawe. Dankie Rian. Ons sing oor die goeie tyding en dan sing ons in die stad van Koning David.
Ek wil graag vir elkeen van u weer baie welkom sê. Ek hoop dat ons saam wees, ons koning sal verheerlik en dat ons regtige belewenis sal hê van die Here se teenwoordigheid hier by ons. Ek wil graag met u na enkele afkondigings kyk. Dis ons eerste Adventsondag soos u sien. Dan sal u sien ons 10de maand het so 'n stadige vertrek gehad vir jaar en ek hoop hy tel nog baie spoed op. Ons sal kyk wat gebeur in die volgende weke. Ons ken hom so en as skielik maak hy 'n spring en ons wag daarop. En ons bid ook daarvoor dat die Here op sy manier vir ons sal voorsien. Hou tog daai spasie dop en doen wat die Here vir u vra om te doen. U sal sien daar's 'n jeugkamp. U sal sien daar's verjaardag die week. Het is altyd lekker om te sien wie verjaar en ek hoop elkeen wat verjaar het 'n wonderlike dag saam met vriende en familie en met al die herinneringe van die jaar wat verby is en die verwagtinge van die jaar wat voor lê. Hoop dit is mooi en goed. U sal sien ons adverteer die pos van administratiewe bestuurder. Kan daarna kyk. Die kerkraadslede wat verkies is vir die nuwe termyn kan u sien. En dan agter net by lief en leed Alexander Weyers, ou kindjie was baie siek, ernstig siek met 'n virale infeksie en hy is ontslaan uit die hospitaal, maar ons is baie dankbaar en ons bly bid vir sy volgeneesing. En dan François Malherbe het gister 'n aandoening gehad, hartaandoening. Hy's in die hospitaal. Daar is 'n intervensie gemaak en dit lyk of dit klaar beter gaan. So maar kom ons dink aan François in hierdie tyd. Vrienden, dit, ek wil graag so kort getuienis aksie videootjie speel, dit is van ons synodale kantoor af, wat vir ons dit stuur, ons deurkollekte is vandag vir Zimbabwe, Malawi en Mosambiek, en dit is sommer nou net name wat daar staan, maar weet jy, daar word omvangryke werk gedoen, kom ons kyk goed daarna. Goeiemôre. Ek is Daniel de Wet. Ek is getuienisaksie se taakspanbestuurder van ekumeniese vennootskappe in Afrika. Hiermee wil ons julle graag bedank vir julle deeroffers waarmee ons susterskerke in Zimbabwe en Malawi en ook Mosambiek ondersteun. Van hierdie susterskerke het al meer as 120 jaar gelede danksy sendingwerk uit ons NG Kerk ontstaan en hierdie kerke bly groei by die dag. Alhoewel al hierdie kerke reeds vir jare onafhanklik is en selfstandig funksioneer, is dit baie belangrik dat ons die ekumeniese verhoudinge steeds in stand moet hou. Ons is deel van Afrika se ryk geskakeerde, gereformeerde geloofsfamilie in Christus. En ons bydraes ondersteun veral die teologiese opleiding in Zimbabwe, Malawi en Mosambiek, asook nagraadse opleiding van studente uit daardie lande wat hier kom studeer aan die Universiteit van Stellenbosch. Ons bydraes help met mediese dienste via hospitale en mobiele klinieke. Onderwys is van groot belang omdat ons daarmee baie kinders en jong mense en studente help bemagtig. Ons moedig julle as gemeentes aan om ons te nooi by getuienisaksie om te kom kuier by julle sodat ons meer kan vertel van die werk in ons susterskerke en mag jou bydrae van vandag ons hele Afrika kontinent 'n beter plek help maak en 'n verskil maak in die koninkryk van God. Vriende, ons is so suurdeeg, ons maak op soveel plekke maak ons verskil en ons is dankbaar daaroor dat ons so die voorreg het om so dienend te kan werk. Laaste afkondigings, ek wil graag welkom sê vir ons doopfamilies. Ons gaan twee babas doop, 'n dogtertjie en 'n seentjie. Vanoggend van 'n lidmaat aan ons gemeente en die eerste familie wat ek wil welkom sê is Jacques en Maxine Botha se familie wat hier is. Tinus en Sarita Botha. Tinus, julle, dis reg, daar sit hulle.
Hulle is Jacques se ouers en Jacques se tannie Darlene de la Rey, dis sy pa se suster. Sy is by hulle en dis baie lekker om vir julle hier te hê. Dan ook Dale en Marinda Salotto. This is wonderful to have you with us. We are so, so thankful that you are here with us today. They are Maxine's parents, and Anthony and Annie Salotto. That's Maxine's brother and sister-in-law. You are so welcome. We are so glad you're with us. Ons gaan die tweetjies doopnette, en dan gaan ons meer van hulle sê. Het julle die foto's gesien? Kijk gou daar. Die doopeling is Karel en Andrea. Sy seentjie Adrian, kan jy glo? Adrian lyk nou nie meer so nie, hy is al 'n bietjie groter, daar is hy. En dit is baie, baie lekker om te dink, ons kan vandag vir hom doop, en Jacques en Maxine en Alexis, is hulle eersteling. Sy is 'n prachtige ding. So, baie, baie, baie welkom. Hier is ook ander gaste vandag in die kerk, besoekers, so ons wil vir julle allemaal welkom sê, en dan vir die van julle wat deel is van die gesin, wat verskriklik welkom. Ja, dit is so lekker om so saam te wees in die huis van die Here. So ek gaan afkom en dan gaan ek aan onder kom staan en ek weet weer met die praat. Vrienden, ons is bevoorreg om vanoggend te begin met ons adventstyd. Dit word gewoonlik in ons gemeente ingelei deur ons kersangdienst wat verlede sonderdag was, maar vandag is wereldwijd eerste adventsondag. Dit staan bekend as die sonderdag van hoop. In die tyd soos hierdie is dit baie relevante tema, dit is nou 'n eeuwenoue tema, maar vandag is die sonderdag van hoop. So ons gaan in ons adventskrans vandag die eerste kers aansteek, sonderdag van hoop, en hierdie kers brand saam met die Christelike kerk oor die aarde, wat vandag eerste advent herdenk. So kom ons buig voor die koning, wie sy lig skyn wat teenwoordig is in ons midde. Here, ons aanbid U. Ons wil U naam prys, ons wil U groot maak, ons wil vir U sê, Here, dat U majesteit en U heerlikheid strek oor die ganse aarde. Ons wil saam met die engele wil ons sing en sê, want U kom toe die lof en die eer en die aanbidding, U verdien dit, U verdien dit om verheerlik te word deur ons ganse bestaan. Mag het so wees, Here, dat U vanoggend uit ons harte, ons ou klein hartjies uit, met ons klein geloofies, Here, die lof sal ontvang, dit sal vat, en glimlag, omdat U weet, dit kom uit oprechte plekke van dankbaarheid. Ons prys U naam. Amen. Geliefdes, die Here groet jou vanoggend baie, baie persoonlik, as hy vir jou op jou naam wil amper kom sê, my genade vir jou, my vrede vir jou, my trou aan jou. So kom ons sing. Kom ons sing hartlik saam, kom ons staan.
dankie. Dit was heerlijk. Ek is seker van baie van julle, of meeste of allemaal van julle, het al gesien hoe functioneer klein kindertjies. As hulle nou so begin kruip, daar in die huis, en julle sit allemaal aan die sitkamer, en daar is een koffietafel, en die kruipertjie is daar, en daai handjie kom so oor die kant van die tafel. En hy wil daar vat, waar jy nie baie nie boor te vat. Jy weet, hy gaan nie daar beheer heen. Hy gaan nie kopie breek of iets gaan gebeur. Julle weet nou waarvan ek praat, nie, en hy dingetje, hy handjie kom so, en jy sê, nee, moet nie vat nie. En hy kyk jy so in sy oor, in jou oor, dan kom hy handjie nog so. Julle het daar prentjie, nee. Op een manier, hoeveel mense nooit van mense te leren wat verkeerd is. Het julle dit al achtergekom, mense hoef eindelijk nooit vir een kind of iemand te leren wat verkeerd is, wat ongehoorzaamheid is. Hulle weet daai vanself. Dis asof een mens dit sommer vroeg by kindertjies sien, hulle drie dinge in hulle, om buiten die grense te beweeg van goed. En jy sien het by tieners, jy sien het by jong mense, trouwens, ek sien het in myself. En as julle geskok is en julle dominee, dus moes julle lang al geskok gewees, het is nou te laat. Die feit is, ons het allemaal hierdie ding in ons, nee, wat ons wil oor grense vat, wat nie goed is nie, en wat vir jou laat neig tot kwaad. Dit is amper asof jy jouself soms net moet terugrem na goed toe. Nou die ding is nou maar net so, dat ons nie continue toewijding aan God het nie. Dit is nou maar net so. Dit is 'n onderbroke toewijding. Ons toewijding word die hele tyd onderbroke deur ons ego, opbreek deur ons ego en ons sonde, ons geneigtheid tot kwaad en sonde, onderbreek die hele tyd ons toewijding. Ons wil so graag. Soos Paulus sê, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar die kwade wat ek nie wil doen, nie, om een of ander rede, doen ek dit. Sodat ons eintlik maar, soos die tieners sê, hulle sê, ons is dodgy. Ons is maar, dit sukkel maar, baie keer. In ons verhouding met God, en ons moet eerder realisties en eerlik wees daar oor, as wat ons oormatig vroom is daar oor, en die kwaad versteek, asof dit nie daar is nie. Nou, dis wat gebeur by die doop. Die doop, is een antwoord daarop. Die doop kom en hy geef jou vastigheid, sekerheid. Die doop is een verbintenis van God in een verhouding waarin hy sê, vir jou wat ek maar dit doen, wat my in die oog kyk en jou hand uitsteek. Weet jy wat? My trou aan jou gaan nie ophou nie. Die doop gaan oor Geset. Geset is die hoofdthema amper in die hele Ou Testament. Die trou van God aan sy mense. En het gaan voort in die Nuwe Testament, wat het uiteindelik 'n hoogtepunt bereik met Christus wat sterf aan die kruis, en dan sy trou absoluut 'n hoogtepunt bereik. Sodat as ons doop hier 'n wonderlike ding gebeur, en julle, ons gaan het vandag sien gebeur, dit bly een van die grootste voorregte, om vanoggend allemaal getuies te wees en te sien, hierdie twee klein kindertjies wat nog niks verstaan nie, en dit is so fantasties om dit te weet dat hulle niks verstaan nie, want dit bevestig dat God eintlik die enigste waarborg is van hierdie ding wat hier gebeur. Hy sê vanoggend vir die twee kinders, hy sluit 'n kontrak met hulle, hy sê vir hulle op hulle name, ek verbind my in my trou aan jou vir altyd.
In die sakramente moet ons die actieve God zien. Ons denk die kerk doop, of die dominee doop, of wie ook al doop. Ons is net bijstanders. Ons is hoogstens dalk een bietjie van een faciliterende rol, maar dat is God zelf wat in die nagmaal, in die brood, in die wijn zijn hand naar ons uitsteek en in die doop aan ons kom vat. Dit is die enige God, dit is die enige God. Ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Geest. Wat wil jy meer hê vir sekuriteit in een wereld waarna hoop nodig is? Wat wil jy meer hê vir sekuriteit as dit, wat God beloof? So kom ons word getuies. Ek wil graag die twee ouwe paren naar voren laat kom, Jack en Maxine, Bota en Alexis en Karel en Andrea en Adrian Rautenbach. By Andrea is Stefan. Hy is een baie belangrike factor in hulle twee se lewe. Stefan, kom staan julle so, dan kyk julle na my toe. Excuse, ek is nou nie so. Dank. Ek is so hoog, nee. Daar is hy. So, om te bevestig dat julle die doop begryp, dat julle dit wat hier gebeur begryp, en julle eie verantwoordelikheid om vir hierdie twee kinders te gaan leren, hoe om in een verbondsverhouding met God te leef, hoe om te reageer op sy trou, en dit is julle verbintenis, julle gaan dit doen, moet julle op die volgende vraag antwoord. Julle het gehoor dat die doop een goddelike instelling is, dat het God self is, wat deur hierdie verbond van genade aan ons en ons kinders waarborg. Dus, ek sien, it's a guarantee. It's unbreakable. Waarborg dat hulle alles ontvang wat die Bijbel aan mense toesê. Om te bevestig dat julle die doop vir hierdie doel gebruik en nie sommer vir enige ander rede nie, moet julle op die volgende vraag antwoord. Bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld kom, 'n geneigtheid het tot kwaad en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Dit is een baie belangrike ding, Karel, julle, ek het dit in die gesprekke met julle gesê, hierdie kinders is, dis Godse kinders. Hy leen hulle vir ons, hy gee hulle vir ons, maar dis sy mense. Die tweede, bely julle dat die leer van die ouwe en die nieuwe testament, wat ook in die belydenisskrifte van ons kerk vervat is, en in die kerkie geleer word die ware en volkomme leer van die verlossing is. Dis daai leer wat sê, ons word gered, omdat Jesus Christus vir ons sterf van die kruis uit genade alleen, sê ons goedheid. Dit staan op Godse trou, nie op ons goedheid. Die derde ding is, beloof jy om hierdie kind van wie jy die ouwer is, in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig, en te laat onderrig. So, dis die groot beloftes. Maxine is nie 'n lidmaat van die NG Kerk, maar Maxine, ek gaan jou nou betrek. Jack, wat is jou antwoord? Ja. Maxine, sal jy om daarin ondersteun en bystaan met alles? Is lekker om dit te weet, en ek weet jy gaan. Omdat jy so saamstem, en ek het jou gehoor. Karel, jou antwoord? Ja. Andrea, is lekker om dit te weet, dat julle julle kinders gaan begelei in 'n troue verhouding aan God. So ek gaan kom en die kinders kom doop, en julle familie wat hier voor hulle kom staan is welkom om te kom bystaan. Is daar enige van hulle? Julle is welkom. Do you want to come and stand with us? You are so welcome. Kom staan nader. Hy is al so mooi.
Kom Andrea, kom staan daarbij. Adriaan Frederik Ruitenbach, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Kom hier aan jou. Alexis Stellenbotha, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Heere, ons God, ons sien vir U in aksie, maar ons verstaan dit eintlik nie. Ons dink ons verstaan wat het beteken om jou vast te maak met 'n belofte van trou. 'N belofte aan 'n sondaar, 'n belofte aan iemand wat jy weet wat jou gaan in die steek laat en dan sê jy ek sal trou bly tot in ewigheid. Here, dankie vir U trou. Dankie vir U genade. Dankie dat U vanoggend vir Adriaan Ruitenbach sê: Ek, die Drie-enige God, maak my vas aan jou. En vir Alexis Botha sê, ek maak my vas aan jou vir altyd. Dankie dat hulle kan groot word op vaste rots van U trou. Ons bid vir hulle twee. Ons bid, Here, dat hulle sal groot word en dat hulle ouers hulle sal help en die gemeenskap saam, dat hulle sal snap op 3 en op 5 en op 7 en op 12 op daai oorgangstyd en op 16 weer en weer sal snap wat het beteken dat U 'n genadige God vir hulle is. Ons bid dat hulle U sal dien, sal verheerlik. Ons bid vir hulle ouers, dat U vir hulle sal begenadig om hierdie belofte wat hulle vandag gedoen het, gestand te doen. Ons bid, Here, dat uit hierdie twee huise uit, daar lof en eer na U toe sal kom, en uit hierdie twee lewens uit. Dankie, Here. Dankie, dankie, dankie vir klein Stefan. Dankie dat hy saam met sy boetie op hierdie pad is. Seën ons nou, Here, en seën vir hulle in U naam. Amen. So ons gaan vir hulle sing. Twee versies. Kom ons sing vir hulle saam. Dis vir hom, en die, daar is sy doopseel, baie, baie geluk julle twee oor, hier is seën vir julle, gebruik vir julle, Stefan, waar is Boetie gedoop?
baie geluk niks sien. Dis sy doopseel, sy bewys van sy doop, sy Bybel vir hom, vir haar, en slaapding saam met haar in die bed. Baie geluk, julle hoor, baie geluk, geluk vir julle hoor, baie geluk. Julle kan gaan sit, daar sê, dankie. So. Ons gaan, is dit hier absoluut ongelooflik om dit te kan beleef nie. Ons gaan nou saam bid, saam lees uit die woord van die Here uit Psalm 80 en Johannes 15. Julle kan so lank opsoek. Maar wag eers, voor julle opsoek. Kom ons bid eers. So. Hemelvader, wat 'n belewenis. Wat 'n oneindige groot belewenis. So Here, ons wil praat oor hoop, maar eintlik is ons hoop geanker reeds in die doop. Here, alles wat ons is, alles wat ons wil wees, is eindelijk klaar hier geanker. Dis vas. Ons is in U. Op een vaste fundament. En U is ons hoop. Here, ons wil bid dat U ons nou sal seën en ons saam wees. Ons praat oor hoop, Here, in 'n stikkende wêreld. Dit wat in Palestina gebeur, Israel, Here, gryp ons in die harte. Dis mense. Here, wat in die res van die wêreld gebeur, in ons eie land, dis mense. Die stikkendheid daarvan, die gebrokenheid. Ons lees in die koerant, Here, van een collega van ons, wat 2 jaar terug vermoor is. Ons kry berigte van familielede, van mense in die gemeente wat aangeval en aangeramd is. Here, ons sien dit hier tussen ons gebeur en ons besef, Here, dat ons broos is. En dat ons wêreld eintlik, Here, een groot oop wond is. En daarom, Here, as ons vanoggend skuiling soek, dan kruip ons sommer net so in die evangelie in. En wag dat U vir ons daarin anker. Op niet anker. Here, wanneer ons siek is, wanneer ons deur die natuurkragte ontwrig word, wanneer ons deur mense dinge ontwrig word, het ons skuiling nodig en ons kom kry dit by U. So sit die hande op ons, Here. En raak vir ons aan. Ons bid dit in U naam. Amen. So vriende, ons gaan uit 2 gedeeltes uit lees. Ek gaan eers Psalm 80 en ek gaan Psalm 80 eers lees en dan gaan ons lees in Johannes 15. En jy sal, as jy nou die 2 goed lees, dan sal jy sien, daar's 'n interessante tog verbintenis tussen die 2 tekste. Kom ons blaai nou Psalm 80. Dis 'n klaagpsalm, 'n klagpsalm. Nou sal julle dink dis adventstyd. Ek kry dit in die leesrooster in die tekste vir vandag. En ek tog, nou, hoekom sal ons nou in 'n advent met 'n klagpsalm besig wees? Dit klink aan baie morbied en swaar en dit is inderdaad. En julle gaan sien, ek gaan dit nou nog 'n entjie verder vat. Dis juist in die kontras tussen die klag en die vreugde wat daar goed gebeur. So, kom ons lees Psalm 80. Vir die musiekleier op Mersings, 'n getuienis van Asaf op Psalm. Nou, laat ek net eers sê, Narsings is die naam van die melodie, Rian. Jy sal
Ken jy nie die melodie nie? Ek wens ons kon die melodie ken. Maar ons ken nie die melodie nie. So, dis die naam, en dis 'n belangrike naam. Weet julle wat is narsings? Narsings is soos afodille. Van daai tyd. So op daai wysie sing hulle hierdie lied. So onthou nou net, dis 'n lied. Herder van Israel, luister tog, u wat Josef soos klein vee lei, u wat die geerps oor die geerps troon, laat skyn tog die lig voor u vrou. Benjamin en Manasse, laat die mag ontwaak en kom tot ons redding. O God, herstel ons, laat skyn die lig van die aangesig, sodat ons verlos kan word. Heere God, Heere is oor alle magte, hoe lang gaan die woede nog smeel teen die gebed van die volk? Eet hulle brood van tranen laat eet, eet hulle tranen in oormaat laat drink, eet ons 'n bron van stryd gemaak vir ons biere, ons vyande dryf met ons die spot. O God, Heere is oor alle magte, herstel ons, laat skyn die lig van die aangesig, sodat ons verlos kan word. Jy het in Egypte 'n wingerdstok uitgetrek. Hulle praat nou van hulle self, die volk van God. Hulle sê, jy het 'n wingerdstok uit Egypte uitgetrek en geplant weer. Jy het die nasies verdryf en hom geplant. Jy het hom voor hom skoon gemaak en hy het wortel geskiet en die land vol gerank. Berge is deur sy skadu oordek. Die magtige seder is deur sy takke. Hy het sy ranke uitgestoot tot by die see en sy lote tot by die rivier. Waarom het u sy tuinmuur afgebreek? Sodat almal wat daar verbygaan sy vrugte pluk. Wilde varke uit die bos vreet om kaal, bosvarke uit die veld vreet om op. O God, Heerser oor alle magte, kom tog terug. Kyk uit die hemel en sien dit raak. Versorg hierdie wingerdstok, die steggie wat u regterhand geplant het, die spruit wat u vir u self groot gemaak het. Hy is met vuur verbrand, afgekap. Laat hulle vergaan weens die bedreiging van u teenwoordigheid. Hou toch u hand oor die man aan u rechterkant, oor die mensekind wat u vir u self groot gemaakt het. Ons sal nie van u wyk nie, maak ons lewend. Net u naam sal ons aanroep. Heere God, Heerser oor alle magte, herstel ons, laat skyn die lig van die aangesig, sodat ons verlos kan word. Dis Psalm 80, dan in Johannes 15, gaan ons lees, en julle sal hoor, daar is die verhaal van die wingerdstok. En dit is heeltemal 'n ander metafoor, maar dit is ook 'n wingerd metafoor. En ek kon nie help nie, ek het toe ek hierdie wingerd metafoor lees, en ek wil nou sê, exegeties weet ek nie of dit 'n goeie praktyk is nie, maar toe kom die metafoor by my op van die wingerdstok in Johannes 15, en daar sê Jesus in vers 1, ek is die egte druiwerstok en my Vader is die landbouer. Elke loot aan my wat nie vrug dra aan die snye weg, my elkeen wat vrug dra snoei skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is egter reeds skoon deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot nie uit sy eie vrug kan dra as dit nie in die druiwestok bly nie, so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die druiwestok, julle die loot. Wie in my bly en ek in hom, hy dra baie vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy soos 'n loot buite uitgegooi en verdroog. Hulle maak dit by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle bly, vra dan wat julle wil en dit sal met julle gebeur. Hierdeur word my Vader verheerlik, dat julle baie vrug dra en my disippels kan wees. So vriende, ek wil teruggaan na Psalm 80 toe. Die Psalm is eintlik 'n baie wonderlike psalm, is 'n typiese klagpsalm. En ek het begin dink aan 'n eie tydse ding wat ons iets daarvan mee kan vergelyk. In daai tyd is daar baie klagpsalms geskryf waarvan dan maar 'n klein bietjie opgeskryf is in die psalmboek, maar dit was 'n algemene praktyk gewees om klagpsalms te skryf as daar iets in die volk of in die nasie was wat regtig sleg was. Dankie jy nou voorstel hoeveel klagpsalms ons nou vandag moet skryf in ons tyd. Iets in die wêreld wat sleg is, skryf 'n klagpsalm. En die naaste wat ek eintlik in my eie sommer gedagte wêreld geheue daaraan kon kom, was 'n aangrypende requiem wat geskryf is na die tsunami in 2004 in Indonesië. Julle onthou daai geweldige tsunami, né? In 2004, daar is 230.000 mense dood. Onthou julle?
hoe daai water net oor Indonesië en ek dink 15 andere lande is gespoel het en alles weggevat het. 230.000 mense dood. En toe skryf Elisa Gilkison skryf sy 'n requiem. Nou 'n requiem is in die Rooms-Katolieke kerk in die traditie, julle sal weet, in groot uitvoerings van 'n mis, is daar altyd 'n gedeelte, een requiem gedeelte. Dis eintlik 'n lied vir die afgestorwenes. Want julle sal hoor, dit kom uit die katholieke traditie uit met 'n verwysing, 'n uitroep na moeder Maria. Maar ek wil julle moet gou hierna luister. Die musiek daarvan is aangrypend, luister gou hierna. Oh,
ondertoon het die klanken gehoor van die lied, wat eindelijk een manier was waarmee sy probeer het om mense te help, om hoop te vind of tot verhaal te kom. Een requiem. Een klagpsalm en requiem is nie dieselfde ding nie, maar daar is punte in een mens leven waar jy in totale onbegrip staan voor die gebrokenheid van die wereld. En eindelijk net wil murmureer. Eindelijk taal en klank soek om iets van jou eie gees en siel se verwarring en gebrokenheid en stikkendheid te laat uitspoel van binnen af buite toe. En jy eindelijk smag na iets wat kan hoop gee. Echte hoop. Nou, Psalm 80 is geskryf na oorlog. En dit moet ons verstaan. So, die mense kom, hulle is in een hopelose situasie. Hopeloos en hopeloos. Hulle is in die type situasie waar verwoesting en stikkendheid rondom hulle lê. En dan roep hulle uit in hierdie Psalm. En nou klag is een van die grootste liturgiese goed in die Bybel wat ons ken. Trouwens, dit is die meest algemene liturgie in die Bybel wat ons ken. Daar is ander liturgie ook, maar klag is, kyk die ouens in daai tyd het baie gemaak van klag, wanneer hulle in hierdie verwoeste lewenssituasies beland. Hulle het gevas, hulle het as op hulle koppe gegooi, hulle het stikkende rouklere gedra, hulle het geween. Hulle het hulle mekaar herinner aan die dat hulle voorregte vir hulle self moet ontsê. Hulle het mekaar gehelp en dan hulle self voorregte ontsê in 'n rouproses. In 'n proses van erkenning van jou gebrokenheid. Nou as jy nou gaan kyk na die klagpsalms in die Bybel, dan sien jy daar's 'n redelike vaste struktuur in hierdie klagpsalms. Reg aan die begin is daar gewoonlik 'n inleidende versoek soos laat die lig op ons skyn. Dan volg daar 'n beskuldiging teenoor God. Eindelijk is die beskuldiging, Here, ons is ongelukkig. Ons is nie gelukkig waar ons nou is nie. Derdens volg daar 'n klag teen die vyande wat die ongeluk veroorsaak het. Hulle het geleef in 'n kultuur van eer en skande en die vyand het hulle nou tot skande gemaak, so hulle is nou onteer. En hulle kla gewoonlik dan by God en sê, ons eer is van ons weggevat. En die skande wat oor ons gekom het met hierdie verloor en gebrokenheid, ons kan dit nie hanteer. Dan haal hulle uit die verlede uit op al die goed wat God in die verlede gedoen het. Dit is deel van haar struktuur. Wat het in die verlede gebeur? Here, toe was hy vir ons goed. Wat nou? Dan keer hulle terug na die vyand, dan sê hulle, Here, u moet die vyand straf. Ons eer sal net herstel word as u die vyand straf. So, dis gewoonlik dan die eerste versoek, is straf die vyand. Dan kom hulle met hulle versoek vir hulle self, en sê, Here, gebruik u mag. Gebruik u mag om ons posisie te herstel. En daar is gewoonlik dan die kern van die klagpsalmse versoek. Gebruik die mag. Dan is daar 'n breek, dan wag hulle 'n bietjie, want die Here moet nou antwoord. En dan is daar gewoonlik een wat namens God 'n uitspraak maak, wat dan nou sê hoe die Here hieroor sou dink. So die klagpsalmse, die struktuur. Hier in Psalm 80 kry ons precies dit. Een klagpsalm, hulle noem vir God herder Heer, is een baie interessante benoeming, jy kry dit in Psalm 23 dat hy herder genoem word, is een algemene ding in die Ou Testament dat God herder genoem word, maar net op die twee plekke, Psalm 23 en hier, kry jy die benaming in die psalms. Dan maak hulle in hierdie psalm, gaan hulle deur al die bewegings, hulle haal die verlede op, hoe hulle gered het uit Egypte, hoe hulle geplant het as 'n wingerdstok hier in Palestina, hoe
hy het hulle grondgebied gegee, dit vergroot het, hoe hy hulle agter 'n muur beskerm het, is deel daarvan. En dan sê die Here, u moet met die mag ingryp. En dan die versoek, u moet ons lewend maak, want ons is eintlik dood. Dan natuurlijk maak hulle belofte, nog hulle ydele belofte, hulle sê ons sal getrou bly. As u maak soos ons vra, sal ons getrou bly, asof hulle al ooit getrou was. Maar hulle sê, hierdie keer sal ons getrou bly. Vrienden, hierdie ouens in Psalm 80 plaas eintlik hulle hoop op herstelde verlede. En dis wat baie keer met ons ook gebeur, dat ons ons hoop plaas op herstelde verlede. Maar ek weet nie of jy opgelet het, en nergens in hierdie psalm aanvaar hulle enige verantwoordelikheid. Nul, niks. Hulle bely nie skuld nie, hulle sê nie hulle is jammer nie, hulle dink nie daar is enige bydraande rol wat hulle gespeel het in hulle ellende nie. Dis alles God se skuld, eintlik, dat hulle in hierdie posisie is. Hy het hulle altyd beskerm, toe het hy opgehou om hulle te beskerm. Hy het 'n muur om hulle gehad, toe het hy die muur weg. Nou kom allemaal ook om vrede aan die wingerd. Jere, gebruik jy mag en maak reg. Jere moet dit mooi kyk. Dit weerspiel 'n bepaalde levenshouding. Die onus is op God. Ek staan voor God met die verwachting dat God my drome sal waar maak. Hy het dit nog altyd gedoen. Hoekom moet hy dan nou ophou met dit? Ons sal vandag 100 klagpsalms kon skryf oor wat in die wêreld aangaan. Ons sou kon sê, Here, draai tog die gesig na ons. Ons sou vir die Here kon verduidelik hoe die pad is wat hy met ons gekom het, hoe ons ekonomie gegroei het en hoe ons werkloosheidsyfer laag was en hoe die rand se waarde eintlik 1 op 2 was teen die pond en of 2 op 1 was. Hoe ons kennis uitgebrei het, hoe ons goeie werk gedoen het in Suid-Afrika en in Afrika, hoe ons sou al daai goed kon opnoem. Here, dit het in die verlede, wat gaan nou aan in Suid-Afrika? Here, gebruik jy mag, maar hoekom nou, hoekom is ons waar ons is? Ons sou ook ons vernedering vir die Here kon noem, hoe ons as gelowiges dikwels gekleineer word. Ons sou kon sê, Here, weet jy wat, daar is mense wat nou vir ons sê, julle geloof maak nie sin nie. Weet jy, daar gaan net so baie van julle dood soos, soos mense wat nie glo nie. Mense wat vir julle sê, vir ons sou sê, julle droompies van 'n nuwe en 'n beter wêreld en 'n lewe misluk net soos ons sin. Dit het gesneuwel net soos ons sin. Ons sou daai gespot vir die Here kon vertel van. Ons sou ook 'n versoek kon rig. Ons sou ook kon uitroep, Here, maak ons lewend. Maak ons lewend asseblief, want ons word doodgewurg deur omstandighede. Vat ons terug na die ou dae toe dat ons kan lewe. Veilig met die hand van beskerming om ons, met die mure van vuur, met die mag en gesag. Here, ons het ons u moet nou 'n bietjie wakker word in die skuit. U kan nie langer slaap nie. Ons vergaan. Ons psalm sou kon voldoen aan al die reëls van die klagpsalms waarvan psalm 80 'n goeie voorbeeld is. Maar tussen psalm 80 en waar ons vandag leef, is hier een Nuwe Testament. En toe ek die psalm goed lees en weer lees en al die goed daaroor lees, die kommentare, daar is fantastische goed geskryf oor psalm 80. Toe ek die goed lees, besef ek, op die ouwe gaan die antwoord toch maar in die Nieuwe Testament lee. En toe lees ek Johannes 15, oor die wingerd metafoor my getrek het. Tussen Christus, tussen Psalm 80 en Johannes 15 is die hele Christus gebeurtenis. En as jy Johannes 15 lees, dan hoor ons, hier word gepraat van 'n nuwe identiteit, van in Christus wees, van 'n gewortel wees in die persoon van Christus, met die doel om vrug te dra.
Die vrug wat die gees vanuit die wortels gebring word. In hierdie metafoor is daar nie 'n vyand nie. Daar word nie gefokus op verlies aan eer nie. Daar is nie 'n verwagting van God dat hy sy mag moet gebruik nie. In Johannes 15 is daar geen verwagting dat God sy mag moet gebruik. Daar is nie 'n verwagting dat God my moet beskerm teen 'n vyand nie. Dat God sy mag tot my beskikking moet stel, meer soos vir enige ander mens nie. Daar is net sprake van 'n totale herposisionering, 'n geworteldheid in die bron Jesus Christus. 'N totale vereenselwiging met wie God is. Nie hy wat hom vereenselwig met wie ek is nie, maar ek wat my vereenselwig met wie hy is. Sy gees bring sy genade vanuit die wortels Christus na ons toe, sodat ons sy vrugte kan dra, geënt op die wortelstok Jesus Christus. En ek wonder, vriende, baie keer of ons nie, wanneer ons in hierdie hooplose situasies is, precies doen wat Psalm 80 se skrywers doen, is om te gryp na God se mag. En te sê, Here, nou moet u mag gebruik. Dis nou daardie oomblik. Nou, God gebruik soms sy mag. Laat ons daaroor geen illusie hê nie. En ek is die eerste een wat bid in krisistye en sê, Here, ek het u nodig. En by lidmate kom, wat in 'n krisis is, en saam met hulle bid, en sê, Here, ons het u nodig, ons het u magsingryp nodig. Ons bid daarvoor. En dis nie asof God nie sy mag gebruik nie, hy doen dit. En ons is getuies daarvan, almal van ons kan verhale vertel van hoe God sy mag gebruik in mense se lewe. Maar wat ons lees, vriende, in die Nuwe Testament, is dat daar 'n ander verwagting vanuit die verhouding met Christus ontstaan. Nie 'n terugkeer na 'n oorgeïdealiseerde verlede nie, maar 'n vorentoe reik na God se toekoms. Hoop is om vorentoe te reik in God se toekoms in. Hoop is om te lewe vanuit die krag van Christus se opstanding. Die grootste krag vertoon van God ooit in die geskiedenis, niks sal ooit weer groter of kleiner as dit wees nie. Dit staan bo. Christus wat uit die dood uit opstaan. Die grootste magdaad van alle tye. Hoop is om vanuit daardie magsdaad van God, wat het magsdaad is in gebrokenheid. Dit is 'n magsdaad, maar dit is 'n magsdaad in gebrokenheid. Hy word gekruisig. Hy vereenselwig hom so met ons pyn en lyding. Hy word gekruisig en dan staan hy op. Die grootste magsdaad ooit. Hoop is om daarin jou krag te vind. Nie dat God so magtig is nie, maar dat hy in ons gebrokenheid vir ons inderdaad lewe gee. Die soort lewe waarna Psalm 80 se mense geroep het, maar nie soos hulle verwag het nie. Die soort lewe wat hy mens kry uit die metafoor van Johannes 15. Hoop is om die toekoms aan te durf met die verwagting dat God sy droom in en deur jou kan verwesenlik. Hoop is op vrug in my lewe. Dan weet jy, jy lewe as jy vrugte dra. Ek het in my onlangse verlede, het ek by 'n keerpunt gekom, baie belangrike keerpunt in my eie lewe, waar ek besef het ek is diep in die moeilikheid, en gebid vir 'n wonderwerk. En ek het vir 'n groot wonderwerk gebid. Regte, echte wonderwerk, dink wel, dis omtrent nou my enigste opsie. Gebid dat die Here sy mag sal gebruik. Vriende, en toe verander hy my. En toe ek verander, toe verander hy 'n klomp goed.
En die wonderwerk is, is dat hij het recht krijgt om mij te veranderen. Want dat is hij. Hoop begin daarin waar jij deel wordt van die antwoord en nie net jou arms vou en terug sit en sê, Here, ek wacht dat u mag gebruik en Here, wat fout moet u? Hoe het dit nog altijd gedoen? Wat is het nou? En moet verwijt en met de vreemde afwachting dat ons gaan terugkeer na een of ander Ethiopië toe. Hoop is om deel te worden van die beweging van God in die wereld, van eie opstanding uit, deel te worden van Godse beweging in die wereld. Hoop is biografisch. Jij schrijft die story van hoop saam in Godse hand, met die mensen rondom jou, maar met julle leven, met ons leven. Ik heb al arme mensen gezien met meer hoop als mensen wat alles het. Want mensen wat alles het, het dikwijls angst om wat hulle so baie het, om te verloor. Trouwens, ik denk ik zie meer hoop dikwijls bij arme mensen. Hoop is om die processen waarin ons ons bevindt te vertrouwen. Julle, hier is een goede ding om te zeggen. Dit is een moeilijke ding om te zeggen, want ik moet het zelf in mijn eigen leven toepassen. Hoop is om die koninkrijksprocessen waarin ons is te vertrouwen. Al is het moeilijke goed, al is het ziekte en lijden en verlies. Hoop is om God zijn processen met ons te vertrouwen. Dat is baie moeilijk. Jy kan dit net doen als je dit doet vanuit die wete dat God zijn liefde voor jou stand hou. Hoop is soos een kameel door een boom in die woestijn. Hoop is soos een loflied op die marktplein. Hoop is soos een kind wat uitstijg bo moeilike omstandighede. Hoop is soos een mens wat een verskil maak, zelfs machtige mensen wat een verschil maken in eenvoudige mensen zijn leven. Hoop is een dienstbaarheid. Hoop is een schrijver wat levensmoontlikhede oopskryf. Hoop is een kunstenaar wat je voorstel aan nieuwe dromen. Hoop wordt soms gegeven door macht, maar meestal komt hoop dier liefde, vreugde, vrede, geduld, goedhartigheid, vriendelijkheid, getrouwheid. Die Godskind wordt in een stal geboren. Hij openbaar homself in machteloosheid. Hij komt niet en pretendeer, kom hou homself voor als die machtige. En ek as machtige sal ek, trouwens, Maria sing, mag je bris sal hy van trone afruk. Want mag is niet die modus van die koninkryk. Daarom is hoop nie sommer net 'n gryp na Godse mag nie. Die makkelijke pad uit is dat God met mag ingryp nie. God se eerste optie wat hy uitoefen is selde mag. Nee, hy gee deur sy gees nieuwe leven. Hy gee nieuwe oortuiging, nieuwe roeping, nieuwe toewijding, nieuwe focus. Al is het in die oorlog, al is het net na die oorlog, al is het net na die tsunami, al is het midden in die strijd, hoop gee oor aan Godse genade hande. Hoop soek na Godse wil, sy roeping. Hoop luister na Godse stem. Hoop gebeur in navolging van die kind
wat in een stal geboren is, die lijdensweg gegaan het broos was en gesterf het. Hoop, volg hom daarin. Die hoop van Christus is daar voor jou, om dit elke dag te vat en deel te word van sy beweging. Daarom kan ons kersliedere sing, daarom kan ons sê, aan u al die eer, want in hom, in die kind, word daar een nieuwe hoop, in een nieuwe soort leven geboren. Kom ons bid. Heere, dank je dat daar hoop te vind is in die kersfeestboodskap, in die kind, wat in een stal geboren is. Nietig, klein, mens, broos, onderhewig aan die krachten van die wereld, uitgedaag, geskel, gevloek, geslaan, vastgespijker, teen hout, broos, stikkend. Hoop is nabij Jezus. Hoop, Heere Jezus, is aan uw hand. Hoop is in navolging. Hoop is in die sap wat uit die wortels in ons are vloei en vruggies bring wat selfs vir ander hoop gee. Ons prys die naam. Ons gaan die Here dien met ons collecte. Thank you.
Ons gaan afsluiten en sing ons, die Heiland is geboren. So kom ons sing hartelijk saam. Die Heiland is geboren. Genade van ons Heer Jezus Christus, die wonderlijke trouw en liefde van God ons Vader, en die innige teenwoordigheid van die Heilige Geest, is daarom vir jou leven te gee, en hoop, vir elke dag.